Hi, welkom by Kempton Park Baptiste Kerk se YouTube kanaal. 1 Samuel hoofstuk 15. Tema is die soort gelowige wat deur God verwerp word. Nou, gelowige natuurlik in aanhalingstekens. Die soort gelowige wat deur God verwerp word. Kom ons bid saam. O Gees van die lewende God, sal U opnuut ons vervul. Soos ons gesing het, Spirit of the Living God, fall afresh on me. En Here, dis groot woorde om te sing. Melt me, break me, mold me, fill me, use me. Ons bid dat U dit vir ons sal doen vanavond, wanneer ons U woord hoor. Amen. Jy al talentcompetities gesien, soos Britain's Got Talent of wat sit, Idols, X-Factor, een talentcompetitie waar die deelnemer oortuig is hy kan sing, of sy kan sing, en die beoordelaars skeer hulle uit mekaar, en sê, weet vir jou gesê, jy kan sing, hoekom is jy op die verhoog, en hulle is partymal sommer lelik met die mense. En so is het, het Jesus gesê, met baie mense, hulle is oortuig hulle is Christene. En ons ken die baie harde en bekende en ontnugterende woorde van Jesus. Nie allemaal wat vir my sê, Here, Here, sal die Koninkryk van God ingaan nie. Op daai dag, oordeelsdag, sal baie vir my sê, Here, Here, het ons nie in U naam geprofeteer en duivels uitgedryf en wonders gedoen nie. En dan sal ek vir hulle sê, gaan weg van my julle werkers van ongeregtigheid, ek het julle nooit geken nie. Nou dis, baie ontnugterende woorde, en na preek soos vanaand, het ek al mense gekry wat na my toe kom, bang en vrees, maar miskien is ek so, ek dink ek se Christen maak is nie, wie sê ek nie een van die mense nie? Wel, hoe weet jy? Jy is so of jy is nie, jy is die soort gelowige wat deur God verwerp word of jy is nie. So persoon nie, jy sal nie dierom verwerp word nie. Wel, 1 Samuel 15 geloof ek gaan ons help. So kom ons lees, net die eerste 9 verse van nou. So nommer 1, gaan ons kyk na so type persoon, sy gehoorsaamheid. Sy gehoorsaamheid, vers 1 tot 9. Toe sê Samuel vir Saul, die Heer het my gestuur om jou as koning te salf oor sy volk Israel. Luister dan nou na die stem van die woorde van die Heere. So sê die Heere van die leerskare, ek het herdeel gelet op wat Amalek Israel aangedoen het, dat hy hom in die weg gestaan het by sy optog uit Egypte. Ga nou, verslaan Amalek, en julle moet met die banvloek tref alles wat hy het. Jy mag hom nie verskoon nie, maar jy moet hom om die lewe bring, man sowel as vrou, kind en sygeling, bees en kleinvee, kameel en donkie. Daarop het Saul die manskappe opgeroep, en hulle by mekaar gebring in Telaim, 200.000 voetgangers en 10.000 man van Juda. En toe Saul by die stad Amalek aankom en in een dal een hinderlag opstel, sê Saul vir die Keniete, gaan weg. Verwyder julle, trek af onder die Amalekiete uit, dat ek julle nie saam met hulle uit die weg ruim nie, want julle het guns bewys aan al die kinders van Israel by hulle optog uit Egypte. Toe die Keniete hulle verwyder onder die Amalekiete uit, en Saul het die Amalekiete verslaan, van Avila af, in die richting van Sur, wat oos van Egypte lê. En Agag, die koning van Amalek, het hy lewendig gevang, maar die hele volk met die skerpte van die swaard met die banvloek getref. Maar, Saul en die manskappe het Agag gespaar, die beste van die kleinvee en die beeste en die naasbestes van die lammers, en alles wat van waarde was, dit wil hy nie met die banvloek tref nie. Maar al die goed wat verachtelik en vervallen was, dit het hulle met die bandvloek getref.
Tian se ma sê vir hom, ruim jou kamer op, want sy sien, sy kamer is gemors. En Tian, hy, die sy ma nou sê, met jou kamer opruim, al wat in sy kop is, hy dink oor fietsry. Want hy het so lekker fiets gery buiten, nou moet hy die kamer opruim. So, wat doen Tian? Hy doen wat baie kinders doen, gooi die speelgoed onder die bed in, vat die vuil klere en sit het achter die gordijn, of druk het so in jou kas, maar onder die ander klere, laat jou ma nie sien nie. Dis wat Tian gedoen het. Dink jy sy ma was tevrede? Is God tevrede met halfhartige, selfgesentreerde gehoorsaamheid, soos Saul se? Saul, hy was al klaar ongehoorsaam in hoofstuk 13 van 1 Samuel. God het 'n opdrag gegee, maar hy het nie gedoen wat God gesê het nie. En toe het God gesê, die koningskap van jou nageslag gaan nie aangaan nie. Maar nou het Saul 'n kans as koning om gehoorsaam te wees. Samuel kom na hom toe en sê, hier is wat die Here vir jou sê, jy moet doen. Jy moet God se straf bring, God se wraak uitoefen op die Amalekiete. Want jy sien die Amalekiete, hulle het in Exodus 17, toe die Israeliete uit Egypte kom, toe val hulle die Israeliete aan, somme vir geen rede nie. En in Deuteronomium 25, vers 17 tot 19, toe sê die Here deur Moses, dink aan wat Amalek op pad by julle uittog uit Egypte gedoen het, hoe hy op die pad tegekom het, van agteraf, al die swakkes agter jou, het hulle verslaan, terwyl jy moeg en mat was, en hulle het God nie gevrees nie. As die Here jou God vir jou nou rus gee van al jou vyande rondom jou, in die land wat hy vir jou gaan gee, as hy erfenis, om het in besit te neem, dan moet jy onthou wat Amalek gedoen het. Jy moet die gedagtenis van Amalek onder die hemel uit verdelg, moet nie vergeet nie. So vernietig hulle, en hier sê die Here nou vir Saul, Saul, jy moet die Amalekiete doodmaak, almal, die lot van hulle, jy mag niemand spaar nie. Kinders, babas, mans, vroue, beeste, donkies, kamele, skape, alles. Nou wacht een bykie, joh, voel jy, as jy daar sit en dit hoor, dis bykie onrechtvaardig, dis bykie wreed, om allemaal uit te wis, is God wreed, hoekom onskuldige mense doodmaak vir hulle voorvaderse sondes? Wel, wacht een bykie. Vers 18 sê vir ons, ons het nou nog nie gelees nie, maar vers 18 sê, tref die sondaars die Amalekiete. Hierdie Amalekiete, dis nie net hulle voorvaders wat verkeerd gedoen het nie, hulle nog steeds is goddelose sondaars wat teen God rebelleer. Nou, die Amalekiete, hulle steeds is boos, en daarom sê Dale Ralph Davis, is the Lord not patient? Is the Lord not slow to anger when he gives the Amalekites 300 years to repent? Dit is 300 jaar van Moses tot by Saul. Nou vraag jy dalk, maar okay, dis reg, ek verstaan dit, maar hoekom moes hy die babas doodmaak? Onskuldige kinders. Wel, kom ons antwoord het so en sê dadelijk, babas is nie onskuldig nie, hulle doen dalk nie sondige dade nie, maar het hulle sondige natuur? Ja, Psalm 51 vers 7 sê dit, ons is met 'n sondige natuur gebore. Daar is niemand onskuldig op die aarde nie, net Jesus was onskuldig, en hy het die straf gekry wat hy nie verdien nie, vir ons sondes. Maar God het gesê, in Deuteronomium 20 vers 16 tot 18, 'n banvloek beteken, jy wis alles uit wat as. En hier is hoekom die Here dit gesê het. Deuteronomium 20 vers 16 tot 18, sê hy wis alles uit, sodat jy nie 'n klomp mense spaar en hulle leer jou dan om afgode te dien en teen God te rebelleer nie. Want as jy teen God rebelleer, gaan het sleg met jou. So dis hoekom hulle allemaal moes uitwis. Wat dink jy van 'n God wat sy kinders so lief het, dat hy sy kinders sal beskerm,
En as daar mense is wat sy kinders onderdruk, dan sal hy hulle doodmaak. Wat denk jy van een God wat vir Hitler los en sê, maak nie saak nie? Wat denk jy van een God wat sê, die moslims het 40 miljoen christene doodgemaak, hulle het my kinders vermoor, ek het hulle kans gegee om hulle te bekeer, ek het sendelinge gestuur en hulle het hulle uitgemoor, ek gaan geregtigheid laat geskiet en hulle oordeel. Ons voel so diep in ons harte, reg? Ons voel diep in ons harte, dis nie reg wat in Zimbabwe aangaan nie, geregtigheid moet geskiet, dis nie reg wat in ons land aangaan nie, dan moet geregtigheid kom. Maar dan wanneer ons het in die Bijbel lees, ons, so God is wreed. Ons soek nie so God nie. Nee, dis die God wat ons wil hê, 'n God wat geregtigheid laat geskiet. So, as God die onderdrukkers van sy volk doodmaak, is dit onmenslik? Of is dit geregtigheid? Wie sê Dale Ralph Davis, rulers and nations who read this should tremble, especially if they have touched and butchered God's sheep. As jy kom en jy slag Godse skape, nee, sy kinders, dan moet jy bewe as jy die tekst lees, want God gaan geregtigheid bring en jou oordeel, sê die Here, vir daai wat sy kinders so behandel. So God het reg om lewe te gee, en as God lewe gee, is hy die enigste een wat die reg het om lewe te neem. En as hy dan 'n opdrag gee vir 'n regering, 'n moordenaar moet doodstraf kry, dan is dit nie moord nie, dan is dit God se wraak wat uitgeoefen word. Romeine 13 sê dit. En so as God vir Saul sê, jy moet my vyande oordeel, dan is dit nie moord nie, dan is dit God se wraak wat uitgeoefen word. So mense wat sê, ja, maar die moslims maak nou mense dood, maar hulle doen niks anders as wat God in die Ou Testament gedoen het nie. Dis onsin. Want God het 'n opdrag gegee vir Saul, oordeel my vyande, God het nie vir 'n moslim 'n opdrag gegee, gaan in 'n plek en 'n skiet 'n klomp mense dood nie. So is nie dieselfde nie. Nou Saul, hy maak sy weermag by mekaar, en vers 4 sê vir ons, is 210.000, 200.000 van Israel, 10.000 van Juda, 210.000 voetsoldate wat hy vat, om te gaan veg teen die Amalekiete, en toe hy daar kom, by die hoofstad van Amalek, toe hulle kruip nou weg, hulle is gereed om aan te val, toe sê hy vir die Keniete, dis 'n ander klein groepie mense, volk, toe sê hy, gaan weg, want as julle nie weg gaan nie, gaan ek julle doodmaak, saam met die Amalekiete, ek kan nie weet wie se Amalekiet en wie se kind nie, so die Keniete, sorg dat julle wegkom, en julle kry die guns van God, want julle was goed vir die Israeliete. Toe die Israeliete uit Egypte kom, toe is die Keniete gaaf met hulle. Wie is die Keniete? Moses, is 'n skoonpa. Hy is 'n Midianiet, en dan ook 'n Keniet, dit sê so in Rigters 1 vers 16, en Moses, is 'n skoonpa in Exodus 18, hy was gaaf met die Israeliete. Hy het daar gekom, hy het vir Moses goeie raad gegee. Moses, jy gaan jouself uitbrand. Jy staan heel dag, jy almal staan in lang tou, hulle soek raad by jou. Nee, dit werk nie so nie. Hoekom kies jy nie wyse man en jy stel hulle aan, en dan kan hulle jou help om probleme uit te sorteer. Nou, dis goeie raad. So, die Keniete help die Israeliete. En Moses is swaar, Hobab, van wie ons lees in die boek Numeri, hy het dieselfde gedoen. Numeri 10 vers 29 tot 32. Hy het die Israeliete gehelp, want hulle kom op 'n sekere plek, en hier ken hulle nou nie mooi die woestyn nie. En toe sê Moses, wil jy nie saam ons trek nie, jy ken nie die deel van die woestyn, jou oog kan mooi uitkyk waar ons moet gaan, wat ons moet doen, en toe help hy. So daar weer, die Keniete het hulle gehelp. So nou ja, toe Saul nou klaar vir die Keniete gesê het, maak julle wegkom, val hy die Amalekiete aan, en hy jaag hulle van Sur, nou Sur is oos van Egypte, tot by Havila. Nou, ons nie helemaal seker waar Havila is nie. Een Bybelatlas sê, dis in Noord-Ethiopië. So, dis baie ver, wat hulle gejaag het. Ander kommentator sê, nie helemaal seker waar dit is nie. Nie te min, hy verslaan die Amalekiete, maar, ons 'n paar mense, wat hy spaar, en ons gaan het later lees, later gaan ek vir jou wys,
So hy spaar 'n paar Amalekiete, hy het nie almal doodgemaak soos God sê nie, hy spaar die koning, Agag, ja, die slegte skaap, die skaap, ja, sy oor is geskeer, los hom, hy net vrot poekie, los hy skaap, hy net blauw tong, wat sy siekte slaas kry, so los hierdie skaap, maak hulle nie dood nie, maak hulle dood tenminste, en dan die beste skaap hou, die beste beeste hou, hy, Saul doen nie wat die Here sê nie. En dit het probleme veroorsaak, nie net vir Saul nie, maar vir David. Want in 1 Samuel 30 val die Amalekiete 'n stad aan waar David sy vrou en kinders is, en al hierdie manne wat saam met David is, hulle hele families word, die stad word afgebrand, hulle word weggevat. Nou, genadiglik, die Here het gemaak, niemand van hulle is doodgemaak nie, maar hulle is as slawe weggevat, en David kon hulle daarom terugkry. En, hoor hierdie, 500 jaar later, in die tyd van Esther, toes daar een man, wat een van die nageslag van koning Agag is, Haman die Agagiet, wat amper die hele Joodse volk uitgewis het, as het nie vir die Here se ingrype was nie. So dis die gevolge van Saul se ongehoorsaamheid gewees. Ons moet God gehoorsaam soos hy wil hê. Hoe wil die Here hê met ons gehoorsaam wees? Ek gaan vir jou 'n paar maniere gee. Die eerste een is, wanneer jy gehoorsaam is, vertrou op Jesus se krag. Vertrou dat hy jou genade en krag kan gee om gehoorsaam te wees. Het jy ooit moedeloos gevoel? Ek het al. Moedeloos gevoel dat ek kan nie hierdie doen nie. Ek kan nie hierdie gehoorsaam nie. Ek kan nie hierdie sonde doodmaak nie. God sê jy kan. Met sy krag en genade. So vertrou hom om vir jou krag te gee om so gehoorsaam te wees. Dis wat Paulus bedoel. In Romeine 16 vers 26 praat hy van die gehoorsaamheid van die geloof. Jy glo, jy vertrou, hy sal jou krag gee om gehoorsaam te wees. Nog 'n manier hoe God wil hê jy moet gehoorsaam wees, nie net uiterlik nie. So moenie jy die regte dinge doen nie. Die gehoorsaamheid moet uit die hart kom, sê Romeine 6 vers 17. Die ESV sê obedient from the heart. Met ander woorde, wees gehoorsaam met die regte motiewe. En dan ook, vertrou op Jesus' gehoorsame lewe. In Romeine 5 vers 19 praat het van die gehoorsaamheid van een man, wat vir ons gereken word as geregtigheid, nee, dit weet ons. God aanvaar jou, nie op grond van jou gehoorsaamheid, nie, maar op grond van Jesus'. En ons moet hom vertrou daarvoor. En dan ook, gehoorsaam die evangelie. Dis belangrik. Wat beteken dit? Want die Bybel praat daarvan op 'n paar plekke. 2 Tessalonisense 2 vers of 1 vers 8, Romeine 10 vers 16 praat van mense wat nie gehoorsaam was aan die evangelie. Wel, jy is gehoorsaamheid aan die evangelie. Bekeer jou en vertrou op Jesus Christus. Wees gehoorsaam dan. Doen wat God gesê het. Dis gehoorsaamheid aan die evangelie. As jy nie gehoorsaam is aan die evangelie nie, hier is iets nogal hard. Dan tel of dan help geen ander gehoorsaamheid nie. Dan beteken het niks. Dan is selfs jou ander gehoorsaamheid rebellie teen God. Want is om te sê, nee, ek gaan nie my bekeer op Jesus vertrou nie, ek gaan op my eie gehoorsaamheid vertrou. Nog 'n manier om gehoorsaam te wees soos God wil hê is, laat liefde jou gehoorsaamheid dryf. Met ander woorde, moet nie gehoorsaam wees om jy dink, ek hoop mense sien my, ek hoop mense hou daarvan as ek hierdie dinge gaan doen, want is reg, as ek hierdie goed doen. Nee, jou gehoorsaamheid moet gedryf word, deur ek doen hierdie, want ek is lief vir Jesus. As jy my lief het, bewaar my gebooie, sê Jesus. En dan, nog 'n manier om God te gehoorsaam soos hy wil, is wees gehoorsaam tot die einde, volhard in gehoorsaamheid. Jy weet, baie keer gebeur het, ons begin om iets te doen, ja, nuwejaars voorneme, hierdie jaar, gaan ek het doen, gaan meer getrou wees, en dan begin jy, hou narekie op. Nee, as jy gehoorsaam is soos God wil hê, volg jy Jesus se voorbeeld, Jesus was gehoorsaam tot die dood, ja, die dood van die kruis. En dan, gehoorsaamheid soos God wil hê is, jy doen alles wat God sê. Nie net wat jou pas nie, of waarvoor jy lus is nie, alles wat hy sê, met niks uitlos nie, moet nie soos Saul wees nie. Saul het besluit, ek gaan dit doen soos ek wil. God het gesê so, maar ek gaan nou nie precies doen wat hy gesê het nie.
Wees eerder soos Caleb. Caleb het die Here voluit gedien, voluit gevolg. Josua het niks uitgelos wat die Here gesê het nie, volgens Josua hoofstuk 11 vers 15. Want in hoofstuk 1 vers 7 al van Josua het God vir hom gesê, hier is die woord, hier is die wet van Moses, moenie daarvan links of rechts afwijken. En so met ons wees, doen alles wat die Here sê. Nou, hier is een groot vraag. Gehoorsaam ons die Here so? Nie altyd nie. Is nie altyd so gehoorsaam nie. So, omdat het so is, wat sê die Here met ons doen? Bekeer jou. Bekeer jou van waar jy verkeerd gegaan het. Ek gaan net nou vir jou wys hoe om dit te doen. Maar, hoekom moet jy die Here so gehoorsaam wees? Wel, die rede is, want dis die enigste type gehoorsaamheid wat aanneemlik is vir. Enige ander gehoorsaamheid is nie aanneemlik vir die Here nie. En nou, as jy dalk vra, maar hoekom moet ek doen wat die Here sê? Wel, hy het jou gemaak. Hy het jou gered. Hoekom het hy jou gered? Om hom te behaag. Tweede, sy belydenis, so type persoon wat deur God verwerp word, of sou ons nou die voorbeeld hier, sy belydenis, ons het nou klaar gehad, sy gehoorsaamheid, dis nie heeltemal reg nie, sy belydenis, vers 10 tot 23. En die woord van die Here het tot Samuel gekom en gesê, ek het berou gekry, dat ek Saul koning gemaak het, want hy het van my afvallig geword, en my woorde nie uitgevoer nie. Toe Samuel kwaad geword, en die hele nacht deur die Here, tot die Here of die Here aangeroep. Maar die môre vroeg het Samuel hom klaargemaak om Saul te ontmoet. En aan Samuels meegedeling gesê, Saul het in Karmel aangekom en kyk, hy het vir hom 'n gedenkteken opgerig. En hy het weggedraai en verbygegaan en afgetrek na Gilgal. Toe Samuel by Saul kom, sê Saul vir hom, ha, mag jy geseend wees deur die Here. Ek het die woord van die Here uitgevoer. Daarop vra Samuel, wat vir 'n geblær van kleinvee is dit in my ore? En 'n gebulk van beeste wat ek hoor. En Saul sê, van die Amalekiete het hulle dit gebring, want die manskappe het die beste van die kleinvee en die beeste gespaar, om het aan die Here, die God, te offer. Maar die ander het ons met die bandvloek getref. Toe sê Samuel vir Saul, hou op! Dat ek aan jou meedeel wat die Here vandag met my gespreek het. En hy het hom geantwoord, spreek. En Samuel sê, is jy, hoewel jy klein is in jou eie oë, nie toch die hoof van die stamme van Israel nie? Het die Here jou nie as koning oor Israel gesalf nie? En die Here het jou op die pad gestuur en gesê, gaan jy en tref die sondaars die Amalekiete met die bandvloek, veg teen hulle totdat hulle vernietig is. Waarom het jy dan nie na die stem van die Here geluister en op die byt afgestorm en gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here? Toe sê Saul vir Samuel, ek het na die stem van die Here geluister en gegaan op die pad wat die Here my opgestuur het en Agag, die koning van Amalek, gebring. Maar die Amalekiete het ek met die bandvloek getref. Maar die manskap het van die byt en die kleinvee en die beeste geneem en die beste van die bandgoed om in die Here die God in Gilgal te offer. Daarop sê Samuel, het die Here behaan brandoffers en slagoffers soos in gehoorsaamheid in die stem van die Here? Kyk, om gehoorsaam te wees is beter as slagoffer, om te luister is beter as die vet van ramme. Want rebelsheid is 'n sonde van waarsery en eensinnigheid is afgoderry en beeldediens. Omdat jy die woord van die Here verwerp het, het hy jou as koning verwerp. Carla leen R1000 by FNB. Nou, die bank bel haar toe, en sy kan nie die skuld betaal nie, en toe gaan sy na 'n loan shark toe, en sy leen R500 om daarom 'n bietjie van die skuld te probeer delg, maar toe beland sy in een gemors, nou kan sy nie die loan shark betaal nie, sy kan nie rest van die skuld by die bank betaal nie, toe gaan sy na haar baas toe by die werk, en sy, asseblief baas, kan ek het bietjie geld leen, ek het geld nodig, en ek is bietjie in 'n krisis, en die baas leen vir haar die geld, en sy vat die geld, en sy betaal bietjie vir die loan shark, en nog 'n bietjie vir die bank,
En toe kan sy nie die baas terugbetaal nie en sy vraag vir die buurvrou, kan jy nie vir my 'n bietjie geld leen nie? Sy leen geld om vir die baas terug te betaal en vir die loan shark te betaal en vir FNB 'n bietjie terug te betaal. En al wat sy doen is sy so beland sy dieper en dieper in die moeilikheid en in die skuld. En dis dieselfde met 'n Christen of enig iemand anders wat nie sy sonde wil erken nie. Wat verskonings maak, wat ander mense blameer, dat is een mooi Engelse woord, nee, blame shifting. Al wat gebeur is, so iemand beland dieper en dieper in die moeilikheid, en Saul is een baie goeie voorbeeld hiervan. Nou God is een persoon, met een hoofletter P. God is een persoon, nie een mens nie, God is een persoon, en God het emosie. Soos enige persoon. En toe hy nou hierdie ding sien, vers 11 sê, omdat God emosie het, hy het berou gehad, hy was bedroef, hy was hartseer, dat hy vir Saul koning gemaak het. Net soos in die tyd van Noag, God was hartseer, God was bedroef. Hy sê, ek is jammer, ek het die mens gemaak. En Samuel, sy droefheid weerspieel God sy. Want dit sê vir ons in vers 11, Samuel was kwaad, hy het die hele nacht tot God uitgeroep. Aan die heel einde van 1 Samuel 15 vers 35, Samuel het getreur. So Samuel se hartseer is maar net een refleksie van God. Dat God hartseer was, hy het Saul koning gemaak. Nou toe Saul nou klaar die Amalekiete oorwin het, hy die oorlog gewen, toe kom hy terug, toe bou hy vir homself, om homself te eer een monument. In Gilgal, daar sê dit in vers 12, hy het vir homself een gedenkteken opgerig. Ha, hier is een standbeeld van my, al wat sy gedenkteken het ook al mag wees. So nie die Here geëer nie, hy eer homself, by Karmel, nie by Gilgal nie, excuse, hy is op pad Gilgal toe, by Karmel. Nou Karmel is nie berg Karmel, waar Elia die Baalprofete verslaan het nie, doodgemaak het nie. Dit is Karmel, een dorpie so 11 kilometer suid van Hebron. As jy die kaart van Israel ken of achter in jou Bybel sien Jerusalem en dan onder Jerusalem is Hebron en net onder Hebron is Karmel. En dan roem hy oor sy gehoorsaamheid in vers 13. Toe Samuel kom, sê, ach, prys die Here, halleluja, die Here seën jou Samuel, ek het gedoen wat God gesê het. Hy het nie gedoen wat God gesê het nie, maar hy roem daar oor. En Samuel sê van, o, het jy? Shhh. Bää. Moe. Hoor hy die skape en die beeste? Hy sê, o, jy het gedoen wat die Here gesê het, ek hoor dan skape blaf. Ek hoor dan beeste bulk. Wat doen Saul? Toe Samuel dit sê, wel vers 15. Kom nou Samuel. Ons allemaal weet, het was nie ek nie. Jy weet, is my soldaten gewees wat soeits zou doen. Ek sal nie dit doen nie. Mien, ja, ons het nou die skape en die beeste, maar my man het dit gedoen en die manskap het dit gedoen. Hulle wou offer vir die Here bring. So, mien, die doel heilig die middelen nie waar nie. Ons is daarom oprecht gewees, al was het nou nie precies wat die Here gesê het nie. En hy skuif net skuld. Hy skuif die skuld van homself af. Hy blame shift. Hy skuif die skuld net soos wat Adam gedoen het. Dit is nie ek nie, Here. Dit is die vrou wat u my gegee het. Eva, wat het jy gedoen? Ja, dit is hierdie slang. En slange is listig. Die beste een is haar Aaron. Dis blame shifting. In Exodus 32, toe die goue kalf aanbid, Moses kom af, Moses is woedend, God wil die volk uitwis, Aaron, wat het jy gedoen? Sê Moses vir hom, Moses, wat het ek gedoen? Nou, hy het hulle oorbelle vir my gegee en ringe, en ek gooi nie die goud in die vuur, en toe kom die kalf uit. Dit staan so, Exodus 32 vers 24. Jy weet, ons lag daar, hoor, is snaaks. Ja, ons is slinkser, ons is meer gesofistikeerd in hoe ons blame shift. Samuel antwoord hom en sê in vers 16 vol. Saul, vers 17, jy dink
Ach, ek is nie so belangrik nie, ek is klein. Ja, ja, die dag die ek koning word, ek onthou dit. Ja, jy het agter die sakke koring weggekruip, want jy was te skaam. Toe ek jou as koning salf, toe sê jy in hoofstuk 9 vers 21, nee, wie is ek om koning te wees? Ek is nie eens belangrik nie, ek is die onbelangrikste in my familie. So jy is miskien klein in jou oor, Saul. Maar jy is nog steeds die koning. So jy moet 'n voorbeeld gestel het, nie het nie. Dink is onbelangrik. Hoekom het jy nie vir God geluister nie? Hoekom het jy nie gedoen wat God sê nie? Hoekom het jy toegelaat dat jou manskappe, soos roofvoels, op die byt neersak en bloed eet? Nou die woord bloed staan nie in jou tekst nie, in vers 19. Hulle het op die byt afgestorm en gedoen wat verkeerd is in die oor van die Here. Maar in hoofstuk 14 vers 32 word dieselfde terme gebruik. En hier is wat daar staan. Die manskappe het op die byt afgestorm en kleinvee en beeste en kalvers geneem en het op die grond geslag. Die manskappe het dit met bloed en al geëet. Sommige so, soos wilde diere, soos hyenas, soos wilde honde. En die Here het duidelik gesê in Levitikus 17, jy moet nie die vleis met die bloed eet nie. Nou Saul erken nog steeds nie sy sonde nie. Saul skuif nog steeds die skuld van hom af, nadat dit duidelik, Samuel duidelik met hom praat. Want Saul sê nog steeds, is nie ek nie. Ek het gedoen wat, hy stry met Samuel in vers 20. Ek het gedoen wat God sê. Ek het alles gedoen, ek het nou net die koning gespaar. En dan skuif hy weer die skuld na sy manskap in vers 21. Dis my manne wat dit gedoen het. Hulle die byt gevat, hulle die beeste en die kleinvee, die beestes gevat. Maar Samuel, sien jy dit nie in nie? Ons het dit gedoen met opregte motiewe. Ons wil dit vers 21, ons het gedoen om aan die Here te offer. Dit is mos 'n goeie ding. En nou het Samuel genoeg gehad. Flou verskonings, skuif die skuld af. Erken nie jou sonde nie. Samuel sê vers 22 en 23. Wat is vir die Here beter? Het God te behaan brandoffers en slagoffers soos in gehoorsaamheid aan die stem van die Here? Kyk, om gehoorsaam te wees is beter as slagoffers, om te luister beter is die vet van ramme. God haat dat jy opoffer vir hom, terwyl jy sonde doen hierdie kant. So aan hierdie kant offer ek op, maar ek is nog besig met my sonde. God haat dit, as mense offers bring. O, ek bring 'n offer vir die Here, maar agter my rug sondig ek. God haat dit, as ek kom, die Bybel noem dit skyn heiligheid. Ek is die fariseer wat voor in die tempel staan. Prys die Heer met blye galme. Jy doen dit. Ag, in die week, vloek jy jou werkers, verneek jou vrou. God haat dit. Gehoorsaamheid, sê vers 22, gehoorsaamheid is beter as offers. God aanvaar die offer, as jy gesondig het, en jy het berou, en jy draai weg daarvan, en jy wil vergifnis kom vra, dan aanvaar God die offer. Dis wat hy wil hê, daai tipe gesindheid. Psalm 51, toe David egbreek gepleeg het met Batseba, sê Psalm 51 vers 18 en 19, Engels vers 16 tot 18 of iets, maar Psalm 51 vers 18 en 19 skryf hy, sy belydenis. Want Here, U het geen begeerte in slagoffers nie. Anders sou ek dit gee. In brandoffers het U geen behaag nie. Die offers wat God soek, is 'n gebroke gees en 'n verslae hart, 'n nederige hart. O God, sal U nie verag nie. Dis wat God soek, dat ons daai gesindheid het. Hosea 6 vers 6. Jesus het dit aangehaal vir die fariseers. Hosea 6 vers 6. Ek het 'n beha in liefde, nie in offers nie, en in kennis van God meer as in brandoffers. Dis wat die Here soek, en dis wat ons moet gee. Hy sê vir hom in vers 23, rebelsheid is soos waarsegery. Kan het anders wees? Rebelsheid is om van God weg te draai na die duivel toe. Wat anders is dit as om dieselfde te wees as 'n kristalbal, en jy roep die bose geeste op, is dieselfde. Jy rebelleer teen God en gaan na die duivel toe. Hy sê vir hom in vers 23 verder, eie sinnigheid is afgoderij en beeldediens.
Die Engels praat van presumption. Presumption is om aan te neem. Hey ja, maak nie saak of ek hierdie sonde doen nie. Ek kan maar net weer na die Here toe gaan en vergifnis vra. Dis presumption. Is dit om aan te neem? Nee, die Here sal ons tevrede, hy sal nie omgee nie. Presumption is om so Saul aan te neem. Ja, God het gesê ek moet dit allemaal uitwis, maar ek het 'n beter plan. En my, die Here het miskien nou net nie aan gedink nie, so ek het 'n beter plan. Wat anders is dit as afgoderij? Saul skep in sy kop, in sy verbeelding, sy eie God. Een God wat hy dink, hierdie God wat ek kan dink, sal tevrede wees, want my plan is beter as syne. Dis eintlik, Saul dink, hier is God, Godse plan, Saul dink, my plan is beter, hy stel homself bo God, so wat doen Saul? Hy maak 'n afgod van homself, ek is God. Meen, dis om 'n God te maak wat by jou definisie van gehoorsaamheid pas, nie syne nie. Saul het God se woord verwerp, wat het God gedoen? God het hom verwerp, as koning. Vers 23 se einde sê dit. So laat ons nie sonde wegsteek nie. Ek het al hiermee gewerk, en ek sê blind van my eie sonde, ek het seker al 'n klomp keer gedoen. Om sonde weg te steek, en dit nie te bely nie, God wil nie hê, jy moet verskonings maak vir jou sonde, jy wil hê, jy moet dit bely. Moet nie sê, ek kan nie help, ek kry die woede uitbarstings nie, ek sê het mens, ek kan nie help, ek het hier die woede uitbarstings nie, dit is 'n chemiese wanbalans in my brein, so kom ek so op my kinders skree, kan nie help vir die sonde nie, Hollandse bloed, Franse bloed, wat se bloed het jy? Ja, is die bloed in my, is nie ek nie, ek kan nie help vir die woede uitbarstings nie, dit is my temperament, ek is in die persoonlikheidsklas, jy moet kyk na my allemaal, in my persoonlikheidstype ons is so, kan nie help vir die kortie meer van my, my woede uitbarstings nie, dit is 'n demoon van woede, die demoon versoek my, ek kan nie help nie, was die slang, ek kan nie help vir my woede uitbarstings nie, as jy my omstandighede gehad het, jy sê dit ook gedoen, en my omstandighede is net sleg, ek gaan deur slegte omstandighede, en dis ook om ek het doen, of ek kom uit 'n gebroke ouerhuis, is nie my skuld, is my pa se skuld, of dalk nie sy skuld nie, want hy is ook in 'n gebroke ouerhuis, is sy opa se skuld, so weet jy, hoekom is ek so, is my opa, jy weet, en vat het terug, en blame shift, is nie my skuld, dat ek woede uitbarstings kry nie, as jy my vrou gehad het, jy is ook so gewees, my huweliksmaat maak my so, ja, ek het dit al gehoor, ek kan nie help nie, stress, ek het al hierdie werkstress, en die skole begin, en is examens, en tussen kom ek hierdie woede uitbarstings kry, ek kan nie help nie, is BMS, is die tyd van die maand, ek kan nie help vir hierdie woede uitbarstings nie, het is die medikasie wat ek gebruik, hierdie medikasie wat ek gebruik, maak het so, is my laas selfbeeld, ek het 'n laas selfbeeld, en allemaal trap op my, en ek is tyd dat ek opkom vir myself so, hier is een wat sleg is, ek kan nie help vir die woede uitbarstings nie, wel in geval, woede uitbarstings, is ons nie so erg nie, hoekom maak jy of het so erg is, nie so erg nie, ek kan nie help vir my woede uitbarstings nie, ek het rooie hare, jy weet, meeste mense met rooie hare, woede uitbarstings, kort nie meer, ek kan nie help vir my woede uitbarstings nie, hier is die ergste van hom, ek kan nie help vir my woede, hoekom het God my so gemaak, Godse skuld. Hou op verskoning soek vir jou woede uitbarstings, vir jou welis, vir jou bitterheid, vir jou wat ook al. Bely jou sonde. Noem dit wat God dit noem. Dis wat die woord bely beteken. Om te sê wat God sê. God sê dis sonde, jy moet saam met hom sê, ja, dit is sonde. Bely dit, bring dit voor hom, want net hy kan jou sonde vergewe. Jou sonde gaan nie vergewe word, as jy sê, dis die medikasie nie. Of dis in my gene nie, of wat ook al. Jou sonde sal net vergewe word, as jy dit na hom toe bring,
en je gewete gereinig word en die gemeenskap met hom herstel word. Net hy kan het doen. Is dit nie wat 1 Johannes sê nie? As ons in die lig wandel soos hy in die lig is, het ons gemeenskap met mekaar en die bloed van sy seun Jesus reinig ons van alle sonde. Maar as ons sê dat ons nie sonde het nie, dan bedrieg ons onsself. Maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe en te reinig van alle ongeregtigheid. As jy sê jy het geen sonde nie, maak jy God tot leenaar. Want hy sê jy het, jy sê ek het nie. Jy maak God tot leenaar en die waarheid is nie in jou nie. Spreuke 28 vers 13 sê vir jou, as jy jou sonde bedek, sal het nie goed gaan met jou nie. As jy jou sonde bely en laat staan, sal jy barmhartigheid ontvang. Laastens, nommer 3, sy bekering. Hierdie type persoon wat deur God verwerp word, so Saul, sy bekering. Ons het nou gehad, sy gehoorsaamheid, is 'n vals gehoorsaamheid, sy belydenis, is 'n baie slegte belydenis, want hy wil het nie erken nie. En derdens, sy bekering, vers 24 tot 35. Toe sê Saul vir Samuel, ek het gesondig, omdat ek die bevel van die Here en die woorde oortree het, want ek was bevrees vir die manskappe en het na hulle geluister. Vergewe my dan nou, of nou toch my sonde, en kom saam met my terug, dat ek die Here kan aanbid. Maar Samuel sê vir Saul, ek sal nie saam met jou teruggaan nie, omdat jy die woord van die Here verwerp het, en nou het die Here vir jou verwerp om koning oor Israel te wees. Toe Samuel omdraai, om weg te gaan, gryp hy die slip van sy mantel, maar het het afgeskeur. En Samuel sê vir hom, vandag het die Here die koningskap oor Israel van jou afgeskeur en het aan jou naaste gegee wat beter is as jy. En ook lieg die roem van Israel nie, hy ken geen berou nie, want hy is geen mens dat hy berou sou hê nie. En hy sê, ek het gesondig, eer my toch nou voor die oudstes van my volk Israel, voor Israel. Kom saam met terug, dat ek die Here, die God, kan aanbid. Samuel het teruggegaan achter Saul aan, en Saul het die Here aanbid. Daarop sê Samuel, bring Agag, die koning van Amalek, na my toe. Terwyl Agag dan opgeruimd na hom gaan, sê Agag, waarlik, die bitterheid van die dood het gewyk. Maar Samuel het gesê, soos jou swaard vroue kinderloos gemaak het, so sal jou moeder kinderloos wees. Daarop het Samuel Agag in stukke gekap voor die aangezicht van die Here in Gilgal. Daarna gaan Samuel na Rama en Saul het opgegaan na sy huis, na Gibea van Saul. En Samuel het Saul tot die dag van sy dood nie meer gesien. Want Samuel het getreur oor Saul en die Here het berou gehad dat hy Saul koning gemaak het oor Israel. Harry is 'n ingenieur wat by Sasol werk, speel. Nou, sy baas het vir hom beloof dat hy die bestuurspos gaan kry. Maar 'n paar weke voordat Harry die bestuurspos kry, voordat hy begin, toe word hy uitgevang vir, kom ons noem het nou, ligte bedrog. Hy het 'n paar rand gesteel, en nou weet hy, nou stres hy, en hy weet wat gaan kom, as gevolg van wat hy gedoen het, hy kan sy werk verloor, hy weet dit, hy gaan slegte verwysings kry, hy gaan die bestuurspos kan hy verbeer, en hy kan selfs tronk toe gaan. So Harry smeek by die werk, hy smeek sy baas, hy sê jammer 100 keer op 'n dag, en hy bekeer hom van sy sonde, hy gaan dit nie meer doen nie, maar het hou nie lang nie. 6 maande later word hy gevang, waar hy miljoene steel, en hy beland in die tronk. Hoekom het dit nie lang gehou nie? Sy bekering. Nou, ons gaan nou sien. Saul erken sy sonde. Hy sê dit in vers 24, goed, ek het gesondig, ek erken dit. Ek kan dit nie meer wegsteek nie. Maar hy blameer nog steeds die manskappe in vers 24. Ek het vir hulle gevrees, ek het gedoen wat hulle vir hulle geluister. En hy het vals berou, en hy het 'n vals bekering. Net soos Farao, Moses, ach, wil jy nie tot die Here bid nie, ek het gesondig, ek teen jou gesondig, ek teen God gesondig, bid het vir die Here dat hy die pla wegvat. Hy het 'n vals berou en bekering, soos Bileam, in Numeri hoofstuk 22, vers 34, ek het gesondig, het is jammer.
Hy het 'n vals berouende bekering soos Judas Iskariot, wat die silwer terugbring en dit op die tempelse klipvloer gooi, en sê ek het gesondig. Maar dan gaan hang hy homself. Sonde op sonde. Saul, wat het hom gedryf? Vrees vir mense. In Engels, people pleasing. Vers 24 sê dit. Vrees vir mense. Wat gaan hulle van my dink? Hy vrees meer wat hulle van hom gaan dink, as wat God van hom gaan dink. En dan doen hy maar die verkeerde ding. Net so Spreuke 29 vir ons sê in vers 25, die vrees vir mense span 'n struik. So pas op, nie net was hy bekering gedryf, of sy belydenis gedryf deur vrees vir mense nie. Sy bekering ook. Nie net sy sonde nie althans, maar sy bekering ook. Hy het net weggedraai en gesê, ek gaan wegdraai van my sonde, hoekom? Ons gaan net nou sien. Het was uit vrees vir mense. En dan vraag hy vergifnis selfs, ons selfs daai stap, vers 25. Ag, vergewe asseblief my sonde, dis moontlik om jou sonde te bely. En dis nie eg nie. So vergewe asseblief my sonde, vers 25. Hey, nog 'n stap verder. Kom ons gaan kerk toe, Samuel. Ons kan saam kerk toe gaan. Ja, kom sommer nou. Nou gaan dan bid ons die Here, vers 25. Maar het jy gesien, net 'n bietjie later, vers 30, sê hy, laat ons die Here jou God aanbid. Hy kan nie eers sê die Here my God nie. So ja, hy hoop sy aanbidding sal die Here se guns wen. Jo, ek het nou al hierdie sonde in die week gedoen. Ach, kom ons gaan net weer verslag kerk toe. Voel ek beter. Sis my gewete. Dis wat Saul doen. In Amos 4 vers 4 sien jy die Israeliete. Hulle moet elke derde jaar tiendes vir die Here bring. Daar's verskillende soorte tiendes, maar een van die tipe tiendes, jy moet elke derde jaar hierdie tiende bring. Toe sê hulle, kom ons bring elke derde dag vir die Here tiendes. Ja, dit gaan ons gewete, sis. Ons doen baie ander verkeerde goed, maar ek het my tiende gegee, voel beter. Psalm 78 vers 34 tot 37. Daar sê die Here die Israeliete in die woestyn, hulle het berou gehad oor hulle sonde, hulle het bely, hulle het hulle bekeer, maar hulle het God bedrieg met hulle monde. Hulle het hom gevlei. Kom ons bekeer ons, ons is nou 'n bietjie diep in die skuld, ons is net bietjie bekeer, en gaan die Here weer guns sê, hulle het hom gevlei. Hulle harte was nie opreg nie. Dis hoe Saul was. Toe sê Saul nou weer vir Samuel, nee man, kom aanbid net vir my saam met die Here, asseblief. Vraai vir hom. Maar Samuel weier. Samuel sê, ek sal nie saam met jou gaan nie. Jy het God se woord verwerp, God het jou verwerp as koning oor Israel, sê hy in vers 26. Wel, Saul, toe Samuel nou omdraai, want hy wil nie saam gaan nie, toe hy wegdraai, toe gryp Saul aan sy mantel, en hy skeur sy mantel, en toe sê Samuel, dankie, die stukkie materiaal, net soos wat jy my mantel geskeur het, vers 27 en 28, so het God die koninkryk van jou al weggeskeur, hierdie is 'n illustrasie van wat God met jou doen, hy skeur die koningskap van jou weg, hy gaan het aan iemand beter as jy gee, en dis natuurlijk David, vir wie die Here die koningskap gee, en uiteindelik vir Christus, wat die volmaakte koning is, wat nie rebelleer nie, want David self het gesondig, alhoewel hy 'n man na God se hart was. En toe sê Samuel vir hom ook in vers 29, God, die heerlikheid van Israel, die roem van Israel, God lieg nie. God gaan nie nou sê, ah Saul, ek vat die koningskap van jou weg, maar later gaan ek al doen, ek het 'n fout gemaak, en was nou nie so erg nie, Saul, jy kan maar weer koning wees. Nee, nee, God lieg nie, God het nie berou nie. Hy het berou in die sin dat hy is 'n persoon, so hy het emosie en hy is hartseer, maar hy het nie berou in die sin dat ek het nou eintlik 'n fout gemaak, ek het nie alles in berekening, nee, God weet alles, hy maak 'n besluit en sy besluit staan. En so is het, soos Numeri 23 vers 19 ook sê, toe Bileam geprofeteer het, alhoewel hy 'n vals profeet was, op daai oomblik het die Here sy gees in hom gewerk, en hy kon net sê wat God sê. Numeri 23 vers 19, God is geen mens dat hy sou lieg nie, hy is nie 'n mensekind dat hy hom sou berou nie, sou God iets sê en het nie doen nie, of spreek en het nie waar maak nie. Saul vra toe
In vers 30, hy sê, goed, ek het gesondig, maar asseblief, Samuel, jy gaan my in die verleentheid stel, kom saam my, laat ek net God aanbid, en ek sê koning, en laat allemaal sien, die verhouding tussen my en jou is nog goed, laat ek die Here kan aanbid. Wou Saul God aanbid, of wou Saul goed lyk? Jy weet, Saul soos die Fariseërs. In Johannes 12 vers 43, die Fariseërs het meer gevrees wat mense van hulle dink as wat God van hulle dink. En so was Saul. En Samuel gaan toe saam. Hoekom het Samuel saam gaan? Het sê vir ons in vers 31, Samuel het saam gaan. Hoekom? Het hy saam gaan om die Here te aanbid saam met Saul? Nee. Hy het saam gegaan om te doen wat Saul nie gedoen het. Saul moes die koning van Amalek doodgemaak het, hy het nie. Samuel gaan om Saul se vuil werk te gaan klaarmaak. Wat hy veronderstel was om te doen en nie gedoen het nie. Agag, daai koning van Amalek, Agag het mense doodgemaak met die swaard. Wat het Jesus gesê? Wat gebeur as jy met die swaard lewe? Live by the sword, you die by the sword. En dis precies wat met hom gebeur, hierdie koning, volgens vers 32 en 32 vers 32 uitgedink, ai, die dood is voorbij, hulle het vergeet om my dood te maak, nie, hulle het nie, vers 33, Godse oordeel gaan kom. Is dit nie wat Genesis 9 sê nie, as jy bloed vergiet, jou bloed sal vergiet word, as jy mens dood maak, jy sal dood gemaak word. Die doodstraf, want God het die mens na sy beeld gemaak, Jesus het gesê, die oordeel waarmee jy oordeel sal vir jou geoordeel word, dit gebeur in die vers. En Saul en Samuel gaan uit mekaar in vers 34, en Samuel het nooit weer vir Saul gaan opsoek nie, vers 35. Hy het om een keer weer gesien, want Saul het na hom toe gekom, in hoofstuk 19 vers 24. Maar anders is dit, Samuel het hom nooit weer gesien nie, en God, sê vers 35, God was bedroef. God soek ware bekering by ons. Nou, voordat jy ware bekering kan gee, moet jy weet wat bekering is. Wat is ware bekering? Ware bekering is, jou gedagtes moet verander. Jou hart moet verander. Nie net jou dade nie. Jy moet anders dink. Dan moet die transformatie wees binnenkant ook, wegdraai van sonde. Dis wat die Griekse woord metanoio beteken. Het beteken om anders te dink, draai jou gedagtes. Daar is een voorbeeld in die Oud Testament, ek weet is nou Hebreeus, maar in 1 Konings hoofstuk 8 vers 48, toe Salomo koning was in die tempel ingewy word, toe sê hy hierdie woorde in sy gebed. Verder het Salomo al die voorwerpe, nee, dis hoofstuk 7, 8:48, Here, as hulle tot u bekeer met hulle hele hart en met hulle hele siel, bekeer met jou hart, nie net met jou voete nie, nie net met jou dade nie. Dis hoe dit moet wees. Los jou sonde, dis bekering, los jou sonde en vervang dit met die regte ding. Bekering is nie om jou sonde te bely en het weer te gaan doen nie. Bekering is jou sonde te bely en weg te draai daarvan en die vrug te dra wat by die bekering pas, soos Matteus 3 vers 8 sê. En dan bekering, roep uit na God, want God skenk bekering. Handelinge 5:31, Handelinge 11:18, 2 Timoteus 2:25, sê God skenk bekering. So ons moet dit van hom vra, Here, verander my hart, help my om het te los, help my om die sonde te haat en weg te draai. Vals bekering is, jy kan selfs huil met vals bekering. Vals bekering is om jammer te wees, want ek haat het om skuldig te voel. Ek hou nie van een skuldige gewete. Vals bekering is om jammer te wees, want ek hou nie van die gevolge van sonde nie. Nou moet ek tromp toe gaan, ek haat die tromp. Vals bekering is om jammer te wees, jy is uitgevang. Ware bekering is om die sonde self te haat. Ware bekering is om jammer te wees, want het bedroef God. Ware bekering is om die sonde te los en het vervang met die goeie. Ware bekering is om kwaad te wees vir jouself en nie vir al die ander mense, want is julle skuld dat ek het gedoen het. Ware bekering is om skuld te aanvaar. Het is my eie skuld. Het is verkeerd wat ek gedoen het. Ware bekering is om na die kruis te draai vir vergifnis, want jy kry dit nergens anders nie. Ware bekering is nie om in jouself te kyk vir die antwoorde nie, maar na Jesus te kyk.
Dis wat 2 Korintiërs 7 vers 10 en vers 11 sê. Vals berou, ware berou. Vals bekering, ware bekering. Net ware bekering bring vergifnis. Vals bekering lei tot die dood. 2 Korintiërs 7 vers 10 sê dit. Jy al gehoor van elite clubs? Praat nie van een dance club, praat van the Lions Club en the Royal Club en the, wat's a club? Sekere elite clubs, hulle is so elite, jy kan net by die club aansluit as een bestaande lid jou uitnooi en voorstel. Jy kan nie net opdaag en sê, ek wil een lid wees. En so is het met God. Jy kan net na God toe kom deur Jesus Christus. As hy jou voorstel, wil ek sê. Hy is die enigste weg na die Vader. Nou luister hier, die thema is, die soort gelovige wat deur God verwerp word. Luister hier, Jesus is deur God verwerp, aan die kruis, namens jou, gestraf, geoordeel. En nou kan ons deur Jesus, kom, in ware belydenis, ware bekering, en ons geloof in Christus loop uit op ware gehoorsaamheid. Kom ons bid. O Vader, Here, aan U die lof en die dank, dat Jesus Christus daai kruisdood gesterf het vir ons. Verag, verwerp, verlaat deur die Vader. Want dis wat met ons moes gebeur, en hy het dit in ons plek geneem. O Here, ons het U lief. Want U het ons eerste lief gehad. Help die Christene wat twyfel om sekerheid te kry. Help die skynheilige persoon om wakker geskud te word en na Jesus te draai. U ken elkeen se hart hier. Laat ons elkeen in opregtheid en waarheid en geloof met Christus wandel. En nie offers bring nie, maar heel eerste gehoorsaamheid gee. Amen. Ons hoop jy is gehelp deur die boodskap waarna jy so pas geluister het. Indien jy meer sulke boodskappe wil hoor, wil ons jou aanmoedig om by ons kanaal in te teken. Klik op die subscribe knoppie en daarna op die klokkie langsaan. Klik dan op die klokkie ikoon wat all sê en voortaan sal jy in kennis gestel word sodra ons 'n nuwe preek oplaai. Die Here seën jou.